Maar moenie so teen my dê nie, want Ek jy doen nie, dis net gebeur. Jy dê teen my. Ja, ek doen nie. Jy doen. Ek het 'n paar tactics. Ek dink ek gaan my gewig bietjie rondgooi. En ek dink hulle onderskat my flexibility. Cindy praat 'n groot game voor die tyd, maar in all good spirits, maar vandag was die verkeerde dag om te doen. Ja, ek kan letterlik nie. Ek kan letterlik nie beweeg nie. Okay, maar dan is dit game over. Game Dan is dit over. game over. One down. Ek het verloor teen hom. Ek en Bianca speel nou teen mekaar. Ek het nie gedink hy gaan sy lyf so flexible kan hou en soos 'n ballerina en hoe hy daar gedraai het en getwist het nie. Ek gee dit nogals vir hom, want hy het rappie lyf. Hy gaan my omgooi. Nee? Ek voel jy het jou regterhand opgetel, maar okay. As ek 'n kans gehad het om my gewig bietjie teen hulle te lê om te kyk hoe hulle bene bewe en as ek so moes wen, moes ek maar wen. Julle moet nou kyk. Julle moet nou mooi kyk. Ja! Kyk hoe balans. Bianca, right foot on red. Dis half 'n mixture van Kama Sutra en Twister. Op 'n tyd het dit gelyk so, maar daar was, ag maar ons almal het dit embrace. Dit is snaaks geweest, so die beste van dit gemaak. Bianca, pas op, nou laat jy nie staan. Hoe gaan jy nou hierdie enetjie doen? Sê, oh, gat hy. Dit was baie vinnig my beurt om teen Roan te speel. Roan, right hand op groen. Dink ek tog. Aangesien ek geen kennis van die speletjie het nie, het hy baie vinnig my geblok daar in 'n hoekie en ek het baie hard probeer om onderdeur hom te kruip, maar hy het op my gaan sit. So waarheen moet ek nou in elk geval gaan? Daar, okay. Roan het baie druk op my gesit. Letterlik en figuurlik. Dankie. Dankie. Ja, it's a quick and easy Hy one. druk my af. Druk jou dop. En uit die aard van die saak het ek natuurlik verloor. Jy het dit. Check nie aan die hande, check jou hande. Ah, sy baie mooi. Ek weet nie wat om te verwag nie, maar ek kan sien Saartjie is kompeterend. So dit gaan lekker een wees. Okay, Roan, left foot on red. Jou handjies moet stil bly, hoor. Ja. Ons het plat gesit op die swembad. So ons het hom ge-eyeline. Was lieflik. Nie gedink gaan oefen vandag nie. Ja, sy. Left foot, Roan. Jy het net gedink dit gaan makliker On red nog steeds. Ja, Sy is baie fleksibel. Ek dink sy het obviously baie sport gedoen op skool en mens kan duidelik sien die sport het gehelp, maar ek moet ook sê sy is 8 of 9 jaar jonger as ek. So Oh, my bene pyn. Shame. Kom, Saartjie. You can do it, Saar. Nee, Gee op. never. 10 jaar op. Gee op. Roan, wil jy nog een hê? Ek soek actually tot môreoggend sit. Okay, right hand op rooi. Okay. Ek het later aan begin bewe. Sy het begin bewe en dit was net binnekort dat iemand 'n foutjie maak. Gaan nou 'n handjie optel, watch. Jy kan. Yes. You go, girl. Okay. Dit is nogal 'n baie intense game en baie baie naby aan Roan. So ek dink dit het bietjie net laat almal rustig raak en net bietjie die spanning laat bedaar. Waar lig jou hand? Oh, lig jou hand. Handjie geluk. Ja, ons almal. Julle is teen my, julle almal, né? Ek was nogal moeg geweest op 'n tyd, maar ek is bly ek het gewen. Cheers. Hoor jy, Roan? Al verloor jy teen Saartjie en Naartjie. Ek en Salien gaan nou speel. Salien was van die begin af in 'n paar compromising posisies. So ek het nie gedink sy gaan so lank hou nie, maar sy is obviously baie atleties. Ek het al Twister gespeel as kind, dink ek, baie jare terug. Ek dink die myn geheim is om nie te drink voor jy speel nie en dit was my game plan. Okay, regterhand op. Op rooi. Is dit reg? Rooi. Dit is basically onmoontlik. Dit is nie. So jy gaan al jou gewig op jou linkerhand en jou Dis hy. Well done. Sy. Okay. Roan. En baie flexible ook, soos ek gesien het. Maar sy was in 'n paar moeilike spots, het ek gedink dis verby. Toe kom sy daar uit. Celine. Regtervoet op groen. Wat? Regtervoet op groen. Nee, is gay. Oh, Charlene. Daar is net kuite en boude. Oh, is my favourite nuwe game, ek moet sê. As jy hier uitkom, vol vir dit. Kan nie, kan Kan nie. nie, ek kan nie. Oh, okay, dan 'n drink. Baie mooi. Heel aan die einde het Menet nog 'n keer vir Roan gechallenge. Na die eerste ronde saam met Roan het ek gesien sy gunsteling stance is definitief 'n skramskakel posisie. En ek besluit en ons, we gotta switch it up a little. So ek het 'n bietjie Dricus du Plessis daar ingebring en 'n bietjie graad 4 standaard 2 Noord-Vrystaat gimnastiek klere posisies daar ingebring. Die sweet drup. Dit is baie harder as wat ek gedink het dit gaan wees, maar ja, die strike rate is nie te bad nie. Ek is klaar nou. Ek maak dit so moeilik vir myself. Okay. Roan, left. Ja, ek wil net gaan, want ek was nou moeg al. Ek was nou al moeg en toe sê ek net vir saggies in haar oor, "Gee nou net op asseblief, dis klaar verby." Maar nou het nog 'n bietjie mind games en toe sê sy nee, sy weier. So sy is obviously ook kompeterend. So dit het nie gewerk nie. Ons kla nie, hoor. Ja, ons kla glad nie. Glad. Dis Kom, Charlemagne. Ons is stil. Van die agteraf kla ons nie, hoor. Nee, glad nie. Kyk, daai is 'n mooier view as Tafelberg. So. Maar toe Roan se beentjie so begin, jy sien daai beentjie so maak. Soos ons was, nee, hier kom dit, hier kom dit. Nee. Ja, dankie. Sy het gegaan vir 'n tweede ronde en kyk, sy het vasgebyt en om vir Roan te wen. Dankie vir Lekker dit, was gewen. nogals fun, interessant geweest. Ek weet nie gaan so moeilik wees nie. Ja.